Tel net eers. Tapputi is op almal se lippe, of sal ek sê op almal se polse. Korrek. Vertel vir ons meer daaroor. Okay, so Tapputi is 'n 100% A-graad onverdunde alkoholvrye parfuumolie wat gemaak word van vrugte, plante en blomme. En dan verpak word in hierdie allermooiste botteltjies wat jy kan sien. Ons het 31 in ons reeks, waarvan 4 vir mans is. En dan het ons reeks baie lekker uitgebrei. Ons het mooiste geskenkbokse. Ons het 'n pragtige parfuumroom wat jy kan aanwend saam met jou olie. Ons het 'n lekker Enigma stelletjie wat jy in jou handsak kan dra. Dan hoef jy nie 'n mooi botteltjie seer te maak nie. En dan het ons 'n toetsstel. So as jy nou eers wil toets voordat jy ietsie koop, dan is die geleentheid daar om vir jou te toets ook. Ja, ek dink as jy so iets aan jou aan sit, dan voel jy sommer net lekker. Jy ruik nie net lekker nie, want dit lyk so mooi. Maar wie is Tapputi? Waar kom die naam vandaan? Okay, so toe ek navorsing gedoen het vir die handelsmerk om 'n naam te kry, toe het ek afgekom op Tapputi Bella Tekalim, en sy word beskryf as die eerste vroulike apteker 1200 BC wat parfuum gemaak het. En sy word ook beskryf, dit was vir my so mooi, as die hoof van haar huis en die hoof van die koning se paleis. En dit het vir my deurgetrek na Tapputi toe vandag, waar ons staan aan die hoof van korporatiewe besighede, baie vroue, ons staan in 'n beroep, maar ons is ook die kyk na ons huisgesinne. En die een ding wat ons in gemeen het, is ons almal hou van mooi goed en om lekker te ruik. Ruik, absoluut. En ek hou ervan dat daar iets vir mans ook is. Ja, natuurlik, absoluut. Die mans het so aangehou ons moes. Ag, ek is dankbaar, Alicia. Hoor jy, die verskil tussen gewone parfuum en die olies wat julle dan nou het? So meeste gewone sprayparfuum word verdun. Tapputi word nie verdun nie. En om die beste manier om vir jou te verduidelik, is hierdie botteltjie byvoorbeeld. 'n Gewone sprayparfuum het soveel olie in en die res word opgevul met water, alkohol en sintetiese stowwe. Waar hierdie botteltjie is 100% skoon parfuumolie. Met ander woorde, hy hou jou langer, hy's lekker naby op jou vel. Ag, en dit is so romantiese en eksotiese manier. Wat bewe ek nou so om dit aan te Baie sit. soet, nee. En dan natuurlik op die einde van die dag, hierdie botteltjie gaan jy nooit weggooi nie. Hy gaan op jou spieëlkas staan en ek beloof, as jy een gekoop het, gaan jy al 31 in die reeks wil Ek sê versamel. vir jou, jy gaan verseker dit wil versamel. Dit lyk pragtig. Maar 'n spesiale aanbod wat jy het? Ja, ons het 'n baie baie groot koop een kry een gratis aanbod op die oomblik. So as jy een botteltjie koop, kry jy een gratis. Ons doen dit nie baie nie. Dit is 'n beperkte tydperk. En dan natuurlik, as jy op ons webtuiste gaan, dan sal jy sien daar kom 'n pop-up wat sê teken op. Teken op, want as jy opteken op ons e-pos, dan kry jy R100 afslag bo-op hierdie koop een kry een gratis. Okay, so as jy dan inteken op die e-pos, dan kry jy ook nuus oor Tapputi. En jy kry al ons nuus en al ons inligting en spesiale aanbode wat net vir intekenare is. Alicia, nou die belangrikste vraag as die uitvoerende hoof. Wat is jou gunsteling? O, hierdie een. Definitief. 1001 Nights. Dit laat my voel soos 'n Egiptiese godin. Baie dankie dat jy dit met ons kom deel het. Tapputioils.co.za. Tapputioils.co.za, korrek. Yes. Dis fantasties. Dit ruik heerlik, dit lyk pragtig. Jy sal voel soos 'n koningin as jy hierdie dra. En natuurlik 'n koning, né? Dis vir ons manne ook.